Okay, ons is alles opgepak en ons is reg om die pad te vat. Ons gaan net gaan hier so in Mosselbaai stop vir Ouzyn vir water. Het ons net gaan weer vars water, drinkwater koop. Water vir die pad. En dan vat ons die pad Oudtshoorn toe. Yes, sien Eirana, hulle sê is lekker warm daar bo en daar is 'n swembad, so ons gaan bietjie in 'n swembad swem. Ons is nou die hele tyd by die see. So het gaan nou lekker wees om bietjie van die see af weg te kom en langs 'n swembad te lê. Lekker ruik het hier. Het ruik soos vakantie. As het ruik soos vakantie. En het ruik soos vakantie. Is het vakantie. Maar dit is nog nie vakantie. Okay julle, ons het hier by Kleinplaas aangekom en ons sleutelkie gekry. Om in te gaan by die hek. En ons is staanplek nommer 28. En wat ek vir julle sê, dis warm. O, is lekker warm. Dis 6:30 die aand en dis donders warm. So, ons gaan beslis 'n bietjie swem. Ek het houtie binne by hulle gekry, doringhout. Wat nice lyk, ek net daai speeltjie. I ain't gonna work. Wat ek doen, hierdie ou se. Julle intercom system hier so. Intercom system raak reg. Maar hulle moet ook verstaan dat ek sit met 'n spieël wat daar in kan sit. Okay, nou. Okay, klein plaas op Oudtshoorn. Ek het jy moet hier af. Jy moet hier af 19:50. Nee, daarvoor links. Jy het gesê 28. Ja, 28. Die verwys is 8 en daai kry as jy lyn nommer 28 ook my boekie. Oek jy met hierdie ry te bietjie skoon maak. Nee, ek weet, maar ek het dis nou maar die pad wat ons gery het, so ons kan nie veel daan doen nie. Ek kort my stand. Ek neem af soos 'n al. Ons gaan af tot onder. O, is 'n lekker swembad. Ja. Dan gaan ons. Oké, okay, die kar is erbij. Zo. Nog niet, hierdie rijdt, ek kan nie dit doen nie. Nee, is nie so erg. En dan vermoed ek, hierdie is nommer 28 hier af. Net hier. Ek is seker of van. As ek onthou, ja, 29. Okay. En dan nommer. Middag. Nummer 28, daar sê, ons is hier. Ok. Oeg, is baie lekker warm. Oh, sy boom ek op hy mis het. Paar takke saamgevat. O, oh, Brian, stop, Brian, stop! Kan jy my hoor? Okay, pas op even, ons stomp daar bo. Nog 'n bietjie. Nog. Nee, ek wil net kyk of ons level kan kom of so. Kyk maar, daar's 'n stomp daar. Waar is die stomp? Daar by die boom.
Ja, hallo. Ek gil soos 'n maarvarkie. O, mense, dis warm. Dis nie bietjie warm nie. Dis nie so halfpad warm nie, dis warm. Hierdie hemp gaan nou, ek hoop hierdie muskiete gaan ons hier vanaand opvreet nie. Die kinders is besig om vir ons 'n vuurtjie te maak. Ons gaan nie veel opslaan nie, ons het net die tafel en die stoele uitgedraai. En dan gaan ons van môreoggend vroeg wil ons weer die pad vat dat ons die volstruise en die krokodille en ek weet nie wat alles o, en die kangoe grotte en museum. Oor daar's 'n museum ook wat ons na toe wil gaan. Engelwaan moet ons oral môre gaan. Soos ek nou voel, is so warm, swembad toe. Ja, jessie. Nee, môre gaan ons kangoe grotte. Een van 'n wildlife plaas. Dan krokodilplek, sien jy Langeloof museum. Ja, ek dink ons moet of alles op een dag doen en dan saterdag hierso spandeer by die swembad. Miskien moet ons net die weer kyk hoe ver is waarvan wat ons 'n roete doen. Ja, miskien die weer dophou. Anders dat die vroegie oggend iets doen, terugkom in die dag hier spandeer en die saterdagoggend weer vroeg iets hierso doen en dan vroeg op ingaan. Ja, maar ek is elke oggend 6:00 op en dan slaap jy nog. My weerlig straal jou net geraap jou eie rasse. Donnewind steek vir ons 'n vuurtjie aan. Dan sê hy, sê hy braai vanaand. Nee, ek kan nie op tuin nie. Die ding nie. Ek het nog geen hulp nodig vir jou nie. Ja, sit hom maar eers net daar neer. Ja, anderster. Yes, dis 'n lieflike plek, klein plaas onder die bome. Lyk baie baie lekker hierso. Ons het bure van die Oos-Kaap af, hulle is al 'n week hierso. Ek weet nie wat die ding met die lig. Dis auto white balance of iets op die kamera wat die hele tyd so spring, so ek vra om verskoning. Ek gaan nie hoeveel keer dit julle moet hoeveel keer dit tel. Ja, tussen lieflik en Ek het net sê, het papa nie al 15,000 keer al gesê lieflik nou ja, net nie. Ja, nee, dis lieflik gesê. Het ek? Ja. O, dis lieflik. O, klipplaasie is lieflik. Ja, ja, en tussen en lieflik gaan dit my truit maak raak. Maar, hoor hier so gee ons kans dat ek my ietsie vars gooi. Ek dink ek kan my hierdie hempie ook uittrek. Dis 7:00 die aand, dis warm. Maar gaan nou vir jou sê hoe warm ja. Is. Die landsag gaan gou kyk. 34. Heidig. En dis 7:00 die aand, so ja. Nee, dis, en dis droogte. Maar ja, dis lekker. Nee, dis baie lekker. Dis iets anders. Ons was net die hele tyd by die kus. Jy kry die hele tyd daai koue liggie wat van die see afkom. En ja, hierdie is lekker. Sy Donnewind ry skateboard in die donkerte. Alex is hier met sy rollerblades weg agter skape aan. Hy bring ietsie vir ons om te braai. En ek en die Lansa sit lekker rustig buite. Ons sit hier die groot lig aan nie want die muggies en muskietjies en want hierdie hitte. O, mens, hier gaan ons opvreet. Ons het sommer klaar. Peaceful sleep. Nou beskikbaar. Waar? Maar hulle sê gin werk, soos enigiemand vir bottles gin wil sponsor, was dit tonic of die gin? Ons sê maar dis die gin. Ja, die gin werk ook blykbaar. Nee, is actually tonic. Maar ons het ons tonic. Is eintlik die tonic. Maar ons het genoeg peaceful sleep gespuit dat ons of dat ek ten minste sonder 'n hempie kan sit so. Ja, ek dink ons gaan maar net rustig verkeer en dan vinnig gou ietsie braai. O, wat oulik is hier by klein plaas, hulle gee vir jou of klein plaas. Jammer, dis nie klein plaas hier nie, dis klein plaas. Hulle gee vir jou vouchers 500 meg vir 2 dae. Vir wifi. So dit is nogal baie nice. Dit is baie cool. Ons sal dit definitief gebruik. Data is data. Nie dat ons baie hier gaan wees nie, maar ons sal dit beslis gebruik. Ons gaan maar net 'n worsie en 'n choppie braai. En ja, en dan dink ek gaan ons dit 'n vroeg aandjie maak want ons wil vroeg in die pad val môreoggend voordat dit te warm raak. Die landse gaan vir ons bietjie kyk. O ja, dat ek gaan hoe laat al die plekke oopmaak en boek en pen. En dat ons sien wie maak hoe laat waar oop. Dat ek dink as daai plek oopmaak het ons sommer dadelik daar is. Kom ons kyk gou. So
een lysie maak van alles wat ons wil zien. Ach, nou die ding. Wacht, hier kom je rollerblader nou aan. Zonder hey. Hemp. Hassai. Bekie warm gekry? Te warm. Te warm. Oké, okay, geniet het. Ik weet niet hoe sien hy in die donkerte nie, maar kinderse oë is seker maar beter. Okay, things to do. Ja, things to do in Oudtshoorn. Gaan 'n lysie maak, kyk hoe laat ons daar moet wees. Dat ons vroeg in die bed en vroeg môreoggend. Ek weet nie hoeveel geslaap ons gaan kry met hierdie hitte nie. Ons het nie 'n aircon nie. Ons het wel 'n klein heaterkie. Wil jy toch warm maak? Oké, okay, son. So, ons sal, as daar enig iemand is wat vir ons wil help met die aircon, terwijl ons op die garden route is, julle is meer as welkom. Stuur vir ons 'n e-mail na info@camptravel.co.za. Ons sal dit waardeer. Want ek dink ons gaan hier in somer in en ek dink ons gaan bietjie warm kry. Ek sien ons 'n paar ouens wat aircons in sit, split units in sit. Ons het vandag vir jou ou wat op kampmaal gevra het. Wat kost het en wat kost die installatie? Moet hy 9000, 12000? So ja, as daar enig iemand is wat bietjie raad vir ons kan gee, dan kan ons miskien dit op film kry en vir mense sê wat precies kost het en wat se make moet jy voorgaan. So, weet nie hoeveel geslaap ons gaan kry nie. Maar, George, manne, op Oudtshoorn, mag hy val waar hy wil. Gaan lekker wees, lekker warm. Ja, ons sal maar een spuitpotelkie ronddra wat ons die hele dag vir ons so spuit mee. Charts. Hoe gaan jy vanavond slaap? Met niks kombersie nie. Met niks kombersie nie? Trek het net uit, dan is my bed al klaar. Moet jy nie miskien buiten slaap nie? Nee, dan is het te warm. Nee, is lekker koelie buiten, hier is een briesie wat waai op die oomlik. Ons so ligte briesie wat papa voel. Voel jy net warmte? So jy gaan lekker slaap vanavond? Nee, dit gaan maar lol vanavond. Het is vrijdag ochend en ons is recht vir die dag. Ek het so lekker geslaap het. Ek wou nie oor jyne, magties. Ek het so lekker geslaap het, ek nie wou opstaan nie. En dit is al 9:00. So ons gaan moed richting kry, daai van vroeg opstaan om vroeg wat te wees, het nou nie so uitgedraai nie. Maar lekker toegetrek vir oggend, soos lekker koel, maar ek het nou die weer gekyk, hulle sê 35 later vanmiddag, hier by 1:00 se kant. So alhoewel het lekker koel is, help het, gaan het lekker wees, maar vanmiddag dink ek gaan ons 'n bietjie af warm kry. Die kinders is hier op 'n oop veld, met maaikies wat 'n bietjie bal skop. Mama gaan gou stort, en dan gaan ons pad vat. Wat sê, hier sal speel hulle 'n bietjie. Speel 'n bietjie bal. Lekker. Ja, het lyk na 'n lieflike. Hierdie lieflike, ek weet nie wat ek gaan doen met hierdie lieflike situasie nie. Ek lieflike heeltyd. Flip en hel, comment asseblief en sê vir my, wat ander woorde kan ek gebruik om het te beskryf? Ek dink het kom vir my ma, of my ma het altyd gesê, oor is 'n lieflike plek. Dankie ma, so nou lieflik ek ook maar vir alles. Hier waar ons staan, is nie veel gras nie, maar dit is aanvaardbaar onder die bome. Daar in die ander kant, daar heel achter is al bietjie gras, hier oorkant ons is al lekker gras, so, ja, Jan Plessis is lekker hier na by ons. O, ek wil vir julle gewys het, ek het toe daai seilkie wat ek gehad, daai gazebo seil wat ek vir julle van vertel het, wat ek oor die fietse gehad het, het ek afgehaal, want om dit die hele tyd op en af te sit was chaos, en as ons grondpad ry en die stof kom in, dan is daar nie manier vir die stof om weer uit te kom nie. So die hele, al die fietse raak vol stof. So is beter om met my oop te ry. Alles is toegesluit, is vastgesit. Hierdie rek werk verskrikkelijk, dat ek net so draai. Die rek werk verskrikkelijk baie lekker. Ek het julle gesê van die krat.
Ik denk ik het genoeg van die krat wat ik gebruik, dit werk baie lekker. Ons net kijken of ons nog een krat iewerste kan krijgen. So ja, op hierdie stadium, lekker toegetrek. Is cool, is niet warm nie. So lichte brisie wat die, morgen. So lichte brisie wat die deur trek, wat lekker is. Maar soos ek sê, ek het nou die weer opgehou. En ja, 35 vanmiddag in Oudtshoorn. Sien uit daarna. Het gaan lekker wees, vooral na die winter wat ons die hele tijd gehad het in die Kaap. 35 gaan een shocker wees. En daar begin die sonnetjie sy kop uitsteek. Fuck! Soos ou Skalk Besuiden uit sal sê. Fuck! Ja. Hoorie, kom ons, ons gaan ons tafels en stoelen sommer hier. Hier wat ons buiten is, gaan ons tafels en stoelen sommer net buiten los. Ons gaan nie dit weer indra nie, het kan sommer net hier so staan. Die plek is baie veilig. Ons het kampers langs ons. So ek denk nie, dit gaan een probleem wees nie. En dan gaan ons sommer sonder het rij. Ons wil ons nie alles weer te in en uit nie. Al is het net tafels en stoelen, is nog steeds die pakplek al boe, is gaas om te rearrange. Hy Tetris blokkie. Ons het, Elanza die eiers wat sy gister natuurlijk gemors het, het van het op die maaikie geval. Ons het die maaikie weer lekker skoon gespuit, maar hy moet nou net eerst weer bykie droog, so ek gaan maar net vir hulle laat weet, ek gaan hom hier op die teer neersit, en dan hoop ek nie, dit gaan een probleem veroorzaak, dat hy in die pad gaan wees nie. So later vanmiddag as ons terugkom, bykie dier die kamp stap en vir hulle die kamp wees. Vir nou, denk ek, moet ek ook gaan shit shave en shampoo met ons in die pad val. So ons gaan vandag, gaan ons gauw naar die twee museums en naar die grotte. Dis ons huidige plan, maar soos julle het in die tyd weet, verander ons planne gauw. Nothing stays the same. So ons het gauw opgepak, ons is reg om weg te ry. Ons goedkie is sommer net so gelos. Ons sal nou weer terug wees. Ek denk alles sal oké wees. So, kom ons gaan kyk in museums. So, deel van die kaartjies wat ons hier kry, is daar 'n spoghuis en dis die Leroux Townhouse. Ons besit 'n townhouse in Oudtshoorn. Can you believe it? Great! Kom ons gaan kyk hoe lyk ons townhouse. So, deel van ons reis is natuurlijk belangrijk dat ons vir kinders, die kinders ook die verskillende museums wys wat in die verskillende areas is. Ek dink is baie opvoedkundig om vir hulle dit te wys. So, wat precies ons by die museum gaan sien, kan ek jy vir jou sê nie, maar as altyd interessante goed in die museum, wat ek mal is oor. Gaan nie iets interessant wees? Ek glo dat gaan. Hoeveel? Weet nie. Misschien doen ons net weer so vinnige ran, soos wat ons gedoen het op die Afrikaanse Taalmuseum. Kom ons kyk. Pad na die Leroux spoghuis toe. Okay. Brian, jy sê hierdie is jou type kantoor. Hierdie is nou my type kantoor. As ek achter die desk moet sit, dan daar gaan daar een paar hoekoppe oproepen kry. Hulle gaan beslis van my oor. Nee, hierdie is my type kantoor. En al wat ons gaan doen is net een beter stoel kry. Ja. Die daar gaan werk. So hierdie is die Leroux Spoghuis se kantoor. Ja. Ons is die Leroux. Dis wie ons is. Die huis is lieflik cool. Maar dis die hoë ceilings. Ja, en die dik mure. Ja.
Dis hy, dis die Leroux Townhouse in Oudtshoorn. Die heel eerste Leroux wat in Oudtshoorn aangekom het. Dis 'n spoghuis. Nou, ons spog met ons motorhuis. Ons spog ons met ons spoghuis op Oudtshoorn. Ons het 'n sponsor gekry, julle. 'n Sponsor wat vir ons 'n torch gaan weggee, 'n flitslig. En hulle het vir ons dit gestuur om bietjie te toets, om te kyk, om te sê, hoor hierso, as jy kamp het jy ordentlik 'n flitslig nodig. So ons gaan dit 'n bietjie ondersoek en ek dink dit is 'n ordentlike flits, dan gaan ek dink ek gaan ek dit weggee as 'n giveaway. So ja, ons gaan gou post net toe ry, het vir ons gepos hier op Oudtshoorn. Ons gaan gou gaan optel, bietjie kyk hoe lyk dit en dan later vanaand dan sal ons vir julle bietjie wys. Nice. Kyk, het so pas my pakkie opgetel by Postnet. Hy lyk 'n bietjie dun, hy lyk 'n bietjie klein, maar ek dink hy pack a punch. So ja, ek sal hom nou oopmaak en vir julle 'n bietjie wys wat daar ingaan. Kyk. Kom ons kyk hier so. To go trading. Wat sê? Dis hoe hulle lyk. En hulle is in Moreletta Park. Ek ver weet is dit Pretoria. Ja. En die windbound protective bags, julle protect goed, hoor. Jy's goeie mens. Dis 'n storie. Aha. Nog 'n boksie. Aha. Ons kyk wat is hierdie. Nog 'n boksie. Okay, so hier is nou is ek even meer intrigued. Wat is wat? Yep. Hierdie is 'n is die battery en dit lyk soos 'n lithium. Ja, 800 amps per hour. Milliamps per hour. Dis nie 800 amps per hour. Milliamps per hour. Maar dis 'n lithium batterykie wat beteken hy gaan lekker lank hou en ons gaan lekker charge. Kyk hoe mooi lyk dit. Wow. Nice. Dit is 'n Lumentop 2AA. Mooi mooi boksie. Ja ja. Hier is 'n paar seeltjies wat beteken hy behoort waterproof te wees. Sjoe, en net so klein. So die vraag is, wat kan hierdie ouetjie doen? Hierdie ouetjie is veertjie lig. Veertjie lig. Ooh. Hè? Hy is lekker lig. Is 'n cover, neem ek aan. Net om hom te protect. I assume. Hulle sê altyd lees die instructions, maar manne soos ons weet, real men don't need instructions. Ag. Oh, yeah. Jock, bye-bye, dankie. To Go Trading, link in the description. Thank you very much. We really appreciate it. Bye, dankie.